Ek is toe van daar af geneem, opgebring na hierdie pad, daar waar voertuig ons opgelaai het en dan al die pad na Cabinda vervoer het. En uit die aard van die saak was dit vir my 'n baie dramatiese ondervinding om dit te beleef. Vanaf Cabinda is ons afgevlieg na Luanda toe. Daar lê die Kongo rivier, jy kan mooi sien hoe hy daar in die see ingaan. Cabinda, die hoofstad van die provinsie Cabinda. Van daar al die pad gevlieg na Luanda en dis waar ek dan toe nou in die tronk geplaas was kort nadat hulle op my arm geopereer het. En ek het so 'n paar foto's wat ek ook vir julle sal wys, net dat julle kan sien. Hier is so 'n seewaartse fotootjie waar ons van die aanvalsvaartuie af lanseer met die harde romp Barracuda bote wat ons nie in hierdie operasie gebruik het nie. Ons het wel die rubberbote gebruik. Dan 'n advertensie of kom ons sê dan 'n pamflette wat versprei was aan die operasionele gebied. Want onthou, as ons nou kyk na waar Cabinda lê en waar die noordelike of die noordelike deel van Namibië is, dan is dit amper 1500 km uit mekaar uit. En hulle het op die grens het hulle hierdie pamflette versprei wat 'n waarskuwing moes dien.